King Price, motorversekering wat maandeliks verminder. Goeiemôre, vanoggend gesels ek weer met Wynand van Vuren van King Price Versekering. Wynand, goeiemôre, is lekker om jou weer hier by ons te hê. Dankie, Izaan. Ja. Kom ons begin, dit gaan ons eintlik onder die kykers oor julle motorpremies wat maandeliks verminder. Kom ons gesels weer daaroor, hoe kry julle dit reg? Ja, dit is uniek aan King Price. Ons is die eerste versekeraar in die land en sover ons weet in die wêreld wat jou motorpremies maandeliks verminder. Mm-hmm. En dit is eintlik baie eenvoudig. Almal weet jou boekwaarde van jou motor is maandeliks minder as gevolg van die depresiasie. Mm. En daarom is die versekeraar se risiko op diefstal en afskrywing ook elke maand minder. Die gedeelte van jou premie wat jy betaal om dekking te hê vir diefstal en vir afskrywing van jou voertuig, daardie gedeelte is dit dan wat maandeliks verminder ooreenkomstig daardie ware vermindering. En verstaan ek reg dat dit eintlik veronderstel is om oor die bank, deur die bank, so dit moet wees. Ja, dit moet gebeur, want die risiko is minder vir die versekeraar maandeliks. Ja, so kom dan nou nie. Verduidelik net gou met hoeveel gaan my motorpremie dan maandeliks verminder as ek dit dan by King Price verseker? Goed, kom ons kyk na 'n voorbeeld. Daar kan ons sien die aanvangspremie is R950 'n maand. Die tradisionele versekeraar hou dan jou premie dieselfde vir 12 maande as jy gelukkig is. Ja. En dan het hulle ook 'n jaarlikse verhoging. Daardie op die King Price model kan ons sien ook met 'n aanvangspremie van R950 'n maand word hy dan nou minder. Mm-hmm. En selfs met 'n inflasie gekoppelde verhoging eenmal 'n jaar oor 36 maande kan ons sien daar spaar jy 'n bedrag van R5829. Sjoe, dis 'n hele bedrag hier daai. Wynand, verander hierdie maandelikse premie vermindering enige iets aan my versekerde bedrag? Nee, jou versekerde bedrag bly presies dieselfde net soos by enige ander versekeraar. Baie versekeraars verseker jou net vir die markwaarde van die voertuig of die inruilwaarde en dit is minder as die herverkoopwaarde waarvoor King Price jou verseker. Ons wil seker maak jy kan, jy weet, nadat die kar gesteel is, jou kar vervang met presies dieselfde as wat jy gehad het. Ja, in dieselfde posisie wees as voor die ongeluk of wat ook al gebeur het. Dis belangrik. Wynand, hoekom verminder ander versekeraars nie ook hulle voertuigpremies soos wat King Price doen nie? Wel, dit is 'n baie goeie vraag. Baie gee die verskoning dat hulle gee geen eise bonus. Maar jy weet dit, wie wil ook nou regtig iets hê wat oor jou kop hang wanneer jy wil eis? As mense verlies gely het, wil jy weet met 'n lekker hart kan eis. Absoluut, dit is waar. Ja. Wynand, jy praat nou lekker van motorversekering, maar ek seker King Price bied ook ander tipes versekering. Vertel my meer. Ja, ons het die motorversekering, maar dan verseker ons ook geboue. En jou huisinhoud. En dan waardevolle items wat jy saam met jou uit die huis uit neem. Baie mense is onder die wanindruk dat jou juwele en jou dierhorlosie is gedek onder jou huisinhoudversekering en dit is nie, dit moet spesifiek verseker word. En dan het ons ook ons besigheidsversekering het afgeskop in Junie 2016 en dit is 'n baie groot sukses. Mense moet seker maak jou besigheid is behoorlik omvattend verseker. En dan is daar ook nou 'n groot gegons in die mark oor ons cyber insurance of cyber insurance wat afskop. Ons het groot verwagtinge daarvoor. Wynand, en dan enige laaste woorde van jou kant af? Die belangrikste is maar net dat mens moet seker maak dat jou voertuigpremie maandeliks verminder om hierdie besparing te kan hê oor 'n paar maande. En as dit nie so is nie, stel ek voor ons kykers stuur 'n SMS na die nommer op die skerm of kontak jou makelaar en skuif jou polis vandag. King Price werk met makelaars. En ons verwelkom dit en ons wil jou soos 'n koning behandel. Wynand, baie dankie vir jou tyd vanoggend. Dis waardevolle inligting wat jy altyd met ons deel. Groot plesier. So gesels Wynand van Vuren van King Price Versekering en onthou om vanoggend daai SMS te stuur die woord King na 4334 en dis vir 'n verpligtingvrye kwotasie. King Price, motorversekering wat maandeliks verminder.